Goeiemiddag, dis Ina met Resepte vir die Lewe. Vanoggend maak ek my Bybel oop en hierdie volgende skrifgie spring sommer net so uit na my toe. Hy staan op aandag. Psalm 47 vers 8. God is koning oor die hele aarde. God is koning oor die hele aarde. Weet jy hoeveel krag, hoeveel autoriteit lê agter hierdie kort sinnetjie? Die Passion Translation sê, "For God is the triumphant King." Daar's niks wat hom kan onderkry nie. Hy is triomferend bo alles en almal. Ons maak so maklik van 'n ding koning. Dit wat ons vrees, wat ons meer krag gee as God. En hierdie woord sê, hy is die triomfantelike koning. Hy is die koning oor die hele aarde. En dan sê dit, so sing your celebration songs to him. Maar nou is die probleem, hy kan koning wees, maar is hy jou koning? Het jy al op 'n punt gekom wat jy gesê het, U is my koning? Jy sien, dit beteken, jy moet so 'n bietjie oorgee. Jy moet bietjie sê, ek is nie die koning van my eie lewe nie. Hy is die koning van my lewe. Ek gee my lewe oor aan hom. En dan moet ons begin lewe as koningskinders, is dit nie? Want as daar 'n koning is, is daar 'n koninkryk. En 'n koninkryk het sekere beginsels wat moet toegepas word. Elke klein prinsie en prinsesie wat in hierdie lewe nog ooit gebore is, moes deur 'n klomp lesse gaan rondom protokol, rondom wat dit beteken om te heers. Hoe tree jy op as koningskind? En ek wil jou uitdaag om bietjie hierdie naweek te gaan dink, hoe sou jy gelewe het as hy jou koning was hier op aarde? Hoe sou jy opgetree het? Wat was jou doel dan in die koninkryk gewees? 1 Petrus 2 vers 9 gee vir ons 'n pragtige, ek sê altyd dis ons CV. Julle daarteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis uitgeroep het na sy wonderbare lig. Jy, my boetie, my sussie, is deel van 'n koninklike priesterdom. Dit beteken jou lewe moet eerstens aan jou koning eer bring en dan moet jy as priester optree tussen God en jou naaste om jou. Met ander woorde, jy moet hulle bedien met wie die koning van die konings is. Ken jy die koning van die konings? Kan jy met alle eerlikheid en met celebration songs sê, die koning is die koning? Dankie my koning dat u ons nie 'n dag alleen los nie, dat u nie 'n veraf God is, nie 'n veraf koning wat iewerste in die hoekie van 'n koninkryk op 'n troon sit en ons kan nooit naby u kom nie. U is koning in ons harte, hier by ons, daar waar ons u toelaat om te heers. Dankie dat u my koning is. Dankie dat u koning is oor die hele aarde. Ek loof u groot en heilige naam. Amen.